Vriende, baie welkom by hierdie week se episode van Wêreldwys hier op Marula Media. Baie dankie vir almal wat elke week inskakel en soveel interessante kommentaar lewer. Ek lees dit graag elke week. Daar is natuurlik soveel uiteenlopende standpunte oor belangrike geopolitiese gebeure die afgelope weke en maande wat almal van ons raak. En die belangrikste daarvan seker is die militêre operasie van die VSA en Israel in Iran wat steeds voortduur en waaroor daar nie net uiteenlopende standpunte is nie, maar natuurlik ook veral groot onsekerheid. Groot onsekerheid oor hoe dit uiteindelik kan uitspeel en dan ook groot onsekerheid oor wat werklik waar die aanloop was tot die besluit om dan met die militêre operasie te begin en die verskillende groepe wat tans druk probeer plaas vir of 'n beëindiging van die militêre operasie aan die een kant of aan die ander kant 'n verlenging daarvan, eintlik 'n verdieping na 'n volgende fase wat dan eintlik daarop uit sal wees om die regime in Teheran finaal op sy knieë te dwing. So ons sal vandag 'n bietjie daaroor gesels, bietjie kyk na al die mites wat bestaan rondom hierdie militêre operasie, dit wat verkeerd is, maar ook wat is dan die verskillende argumente vir hierdie militêre operasie, vir dit, teen dit en hoe dit uiteindelik moet uitspeel. Ek wil tog in vandag se episode ook net weer met julle gesels oor die afgelope dae se verkiesings in Europa. Ons het in ons vorige episode ook gepraat oor verkiesings soos die eerste ronde van die Franse plaaslike verkiesings, intussen het die tweede ronde plaasgevind. Daar was nog 'n verkiesing in Duitsland, in Rijnland-Pfalz in die weste van Duitsland. Daar was 'n belangrike nasionale verkiesing in Denemarke, 'n referendum oor hervormings van die regstelsel in Italië, parlementêre verkiesings in Slovenië. So heel wat politieke gebeure in Europa wat tog belangrik is om dop te hou. En dan net weer rondom 'n geopolitiese gebeure wil ek tog 'n bietjie gesels oor Latyns-Amerika en belangrike dinge wat ons daarmee dophou. Dit is tog relevant vir Suid-Afrika, vir al die gebeure in Venezuela en te meer ook Cuba en heel wat dinge rondom Cuba wat tans besig is om te gebeur en wat natuurlik ook vir Suid-Afrika, eintlik die Suid-Afrikaanse regering en spesifiek die ANC uiteindelik implikasies kan inhou, maar Latyns-Amerika is besig om polities dramaties te verander, eintlik oor 'n baie kort termyn, nuwe president in Chili wat onlangs ingehuldig is, so ons sal verseker ook 'n bietjie daaroor gesels. Maar kom ons kyk net eers na die oorlog in Iran en wat die nuutste daar omtrent is. Ek dink wat baie duidelik is en wat ons moet aanvaar as 'n gegewe is dat die Amerikaanse president Donald Trump wil sien dat hierdie militêre operasie so gou as moontlik tot 'n einde kom. My eie inligting uit bronne in Washington in gesprekke die afgelope paar weke is dat president Trump eintlik baie versigtig was om aanvanklik hierdie militêre operasie goed te keur. Hy was oor weke baie skepties oor of dit die regte besluit sou wees en hy het baie sterk gevoel dat dit beperk moes word tot 4, miskien 5 weke op die meeste. 'n Beperkte militêre operasie met spesifieke oogmerke om dan nou van die radikale elemente in die regime in Teheran dood te maak, veral mense wat verantwoordelik was vir die aanslag in Januarie, eintlik daardie massaslagting waarin so baie Iranese dood is. Dit is iets wat vir Trump baie sterk geraak het en hy het baie sterk gevoel dat Amerika moet reageer, omdat hy in Januarie natuurlik 'n waarskuwing aan die regime in Teheran uitgereik het om te sê, moenie julle mense doodmaak nie, ons gaan dan terugslaan. Dit was een van die redes hoekom Trump uiteindelik ingestem het om dan hierdie militêre operasie goed te keur. Die tweede punt was Trump se frustrasie met onderhandelinge. Daar was onderhandelinge tussen die VSA en Iran, eers in Oman, daarna in Genève in Switserland. Daar sou 'n derde ronde plaasvind in Wene in Oostenryk, maar Trump en sy onderhandelaars het gevoel dat daar word nie vordering gemaak nie. Iran speel eintlik 'n bietjie van speletjies met hulle om natuurlik vir tyd te speel, sodat Iran kan voortgaan met die ontwikkeling van sy ballistiese missielprogram, veral naby aan die seestraat van Hormuz en dan natuurlik ook die kernprogram waaroor ons nou eintlik al baie gepraat het. So dit was 'n sterk motivering uiteindelik van Trump om hierdie militêre operasie
goed te keer. Baie van dit het ook gespruit uit gesprekke tussen Trump en Israel se regering en Israel se eerste minister Benjamin Netanyahu. Netanyahu wat net voordat Trump hierdie militêre operasie goedgekeur het, ook die Withuis besoek het. En Netanyahu se argument was altyd die bedreiging wat Iran se ballistiese missielprogram vir Israel se veiligheid uiteindelik kon inhou. So dit was 'n wesenlike en 'n belangrike deel van die argument oor waarom Amerika dan hierdie militêre operasie moes aanpak. So daar was duidelike argumente. Ek dink die punt wat ek wil maak net hier is dat daar was die afgelope paar weke eintlik hierdie mite, hierdie bewering in baie media ook hier in Suid-Afrika dat daar geen duidelike motivering vir die militêre operasie was nie, dat dit nie duidelik uitgestippel is nie en dat daar nie 'n duidelike rede was waarom Trump uiteindelik die militêre operasie goedgekeur het nie, geen motief was nie. Dis verkeerd. Die motief was baie duidelik. Dit het gegaan rondom die gebeure in Januarie, die radikale elemente in die regime, die kernprogram, die ballistiese missielprogram, die bedreiging in die seestraat van Hormuz. Aan daardie kant moet ons ook baie mooi verstaan die konteks van die afgelope 14-15 maande met Trump en sy regering se noue bande met die Arabiese wêreld. Die verhouding tussen die Amerikaanse regering en Arabiese lande soos veral Saudi-Arabië, maar ook die Emirate, Qatar, Bahrein, Kuwait, selfs sover as Turkye, Azerbaijan ook in besonder, het natuurlik dramaties verander. Dit het dramaties verbeter daardie verhouding sedert die Biden-administrasie. En sommige van daardie lande sien natuurlik Iran al vir jare as 'n wesenlike bedreiging vir hulle veiligheid, maar ook vir hulle ekonomiese sukses. En ons het die afgelope 4 weke gesien hoe presies dit uitgespeel het met die blokkade van die seestraat van Hormuz en die wyse waarop Iran suksesvol olietankschepe kon verhoed om deur daardie seestraat te beweeg. En dis ook interessant dat president Trump maandag gepraat het met Mohammed bin Salman, die kroonprins van Saudi-Arabië, en dat bin Salman druk op Trump probeer plaas om nie nou 'n einde te bring aan hierdie militêre operasie, om dit eintlik voortydig te stop nie. Die Saudis en bin Salman voel dat daar moet nog meer gedoen word, daar moet veral meer gedoen word om nog enkele radikale elemente in die regime in Teheran dood te maak, en dan baie spesifiek nog Iran se aanvalskapasiteit te beperk. Nou ons weet, die afgelope paar weke was Amerika en Israel baie suksesvol, baie geslaagd gewees om daardie aanvalsvermoë te vernietig. Daar was vroeër hierdie week, Woensdag, getuienis in die Amerikaanse Kongres deur 'n bekende admiraal in die Amerikaanse weermag wat verslag gedoen het oor die hoeveelheid teikens wat suksesvol getref is net deur die VSA, meer as 10.000. Dis veral vlootskepe, missielopslagplekke, plekke waar hommeltuie vervaardig word, missielanseerterreine, dan natuurlik ook die kernaanlegte. Ons het selfs hierdie week gesien dat Rusland sy personeel vanaf 'n kernkragstasie onttrek het uit Iran en hulle teruggeneem het na Rusland. Dan was daar natuurlik ook baie suksesvolle aanvalle gewees op verskeie plekke waar die revolusionêre wag, die islamitiese revolusionêre wag, sowel as die weermag van Iran, maar ook die polisiediens en ander veiligheidsmagte gesetel was. So Amerika alleen meer as 10.000 suksesvolle aanvalle wat uitgevoer is. Die probleem is egter, ons het ook die afgelope paar dae gesien dat Iran steeds oor die vermoë beskik om aanvalle uit te voer. Missielaanvalle, hommeltuigaanvalle, daar was aanvalle op nie net Israel gewees nie, maar ook op die meeste ander golflande steeds die afgelope paar dae. So Iran het steeds 'n vermoë om aanvalle uit te voer. En ons moet dit dus aanvaar. Dit is
hoekom die Saudis en die Emirate veral bekommerd is oor 'n voortydige beëindiging van die militêre operasie. Daar deel hulle natuurlik 'n standpunt met Israel. Die Israeliese weermag en regering is baie bekommerd dat Amerika voortydig kan stop met sy operasie en dat Israel voel dat sy oogmerke nog nie bereik is nie. En dis hoekom ons ook die afgelope 2-3 dae gesien het dat Israel sy aanvalle geweldig laat toeneem het. Hy het uiteindelik geëskaleer. Daar was 'n reeks van aanvalle, nie net in Teheran nie, maar ook in Isfahan en ander stede, veral in die weste van Iran, deur Israel se weermag. So hulle teiken nog spesifieke leiers, radikale elemente van die islamitiese wag, die revolusionêre wag, van die weermag, die regering, die polisiediens, om hulle te probeer verswak, voordat Amerika moontlik by 'n punt kan kom om dan nou te onttrek uit Iran. So dis wel baie belangrik om dit te besef. Nou, hoekom wil president Donald Trump so graag 'n ooreenkoms bereik met Iran en wil hy graag afskaal? Dit is duidelik, dis in die eerste plek, dat Trump nog voordat hy hierdie militêre operasie goedgekeur het, 'n duidelike mandaat aan sy weermag en aan sy raadgewers gegee het om hierdie militêre operasie kort te hou. Maand tot 'n maand en 'n half, verkieslik nie langer nie, want hy was bekommerd oor die politieke en ekonomiese gevolge van 'n lang en uitgerekte militêre operasie. Hoewel daar die afgelope 2 weke 7000 Amerikaanse soldate na Amerikaanse weermagbasisse in die Midde-Ooste gestuur is, wil Trump hulle nie eintlik graag in Iran ontplooi nie. Dit is nou 5000 mariniers en 2000 valskerm soldate wat ontplooi is. Maar dit is eintlik maar net om druk te plaas op Iran se regime om dan nou te onderhandel en tot een of ander ooreenkoms in te stem. Ek dink Trump wil te alle koste probeer om te verhoed om hierdie soldate te ontplooi. Waarmee sou hulle potensieel ontplooi kon word in 'n volgende fase van hierdie konflik? Jy sou valskermsoldate sekerlik kon gebruik om te probeer om die meer as 400 kg verrykte Iran te gaan probeer onttrek uit Iran as die Amerikaners met 'n intelligensieoperasie kan bepaal waar dit is, maar ook om dan spesifieke mense natuurlik te gaan doodmaak, sommige leiers, en geteikende aanvalle op sekere plekke te gaan uitvoer. So daar is duidelik so 'n beplanning vir 'n volgende fase van hierdie militêre operasie. Dit is die rede hoekom hierdie 7000 soldate gestuur is, maar Trump wat wil probeer verhoed om dit te doen. My eie inligting uit Washington sê ook dat president Trump die afgelope paar dae duidelik aan sy raadgewers, sy kabinetslede soos Pete Hegseth, die minister van verdediging, ook al die senior leiers van die weermag gesê het dat hy 'n einde wil bring aan die militêre operasie. Trump was die afgelope paar dae in gesprek met die weermaghoof sowel as die politieke leiers van Pakistan. Hy het met president Recep Erdogan van Turkye gepraat. Hy het met die leiers van Egipte telefoniese gesprekke gevoer, sowel as met die meeste staatshoofde van golflande, om dan te koördineer hoe 'n moontlike onderhandelingsproses kan plaasvind. Nou dit lyk tans of Turkye, Pakistan en Egipte die proses probeer koördineer en dat hulle binne die volgende paar dae wil sien dat 'n Amerikaanse afvaardiging met 'n afvaardiging van Iran in Pakistan ontmoet. Egipte, Turkye en Pakistan is natuurlik 3 lande wat almal toegang het tot verskillende elemente van die regime in Iran. Pakistan het veral kontak met van die meer radikale elemente binne die revolusionêre wag. Die Turke het ook sekere kontakte daar. Egipte wat byvoorbeeld kontak het met die president Masoud Pezeshkian, wat natuurlik 'n meer gematigde vleuel van die huidige oorblywende regime in Teheran verteenwoordig. Nou wat hoor ons die afgelope paar dae? Ons hoor dat president Trump sê dat
Amerika besig is om met Iran te onderhandel, dat onderhandelinge tans aan die gang is. Amerika het 'n 15-punt plan aan Iran gestuur via Pakistan. Dan hoor ons weer dat Iran sê, en dit is by monde van hulle minister van buitelandse sake, wat ook eintlik deel van die meer radikale groepering in die regime ongelukkig is, dat Iran nie onderhandel tans met Amerika nie, dat hulle nie bereid is om te onderhandel nie, dat hulle dink dit is nou die regte tyd om te onderhandel nie, en dat hulle nie volgens Amerikaanse tydsraamwerke sal funksioneer of opereer nie. Ons moet hier baie mooi verskillende strategieë sien wat besig is om op mekaar in te speel. Daar is duidelik druk op nie net die Amerikaanse president Donald Trump nie, hy is eintlik juis een van die persone wat self daardie druk uitoefen, maar daar is duidelik druk vanuit Amerika om 'n einde te bring aan die Amerikaanse operasie. Ons het Woensdag in die Amerikaanse Kongres gesien, iemand soos Nancy Mace, kongreslid van South Carolina, sy is toevallig tans die voorloper om die volgende gouverneur van South Carolina te word. Sy het na 'n ontmoeting met senior weermaghoofde gesê dat sy nie tevrede is met die antwoorde nie. Daar's duidelik nou ook openbare uitsprake van senior Republikeine in die Amerikaanse Kongres wat wil sien dat hierdie militêre operasie tot 'n einde kom. President Donald Trump is uitgesproke gewees die afgelope paar dae. Amerikaanse sentiment oor die oorlog in Iran word baie sterk beïnvloed deur oliepryse. President Trump is baie gevoelig self en sensitief vir hoë oliepryse en die gevolge wat dit nie net vir die Amerikaanse ekonomie kan inhou nie, maar ook vir sy eie gewildheid en natuurlik vir die Republikeinse party se steun. En ons het in die afgelope paar dae 'n hele reeks tussenverkiesings in Amerika gesien. In Florida was daar tussenverkiesings waar die Republikeine groot pakslaag gekry het, selfs in Palm Beach waar president Trump se privaat woning Mar-a-Lago is, het 'n demokraat 'n setel vir die wetgewer in Florida gewen en dit is 'n setel wat die afgelope jare deur die Republikeine beheer is. Die vorige Republikein het om die waarheid te sê 2 jaar gelede daardie setel met 'n 19% meerderheid gewen. Ons het gesien dat demokrate setels afgeneem het by die Republikeine in wetgewers in Arkansas, in die diepsuide, Mississippi, Texas, verskeie ander deelstate die afgelope paar weke in al hierdie tussenverkiesings wat plaasvind. So, die Republikeine verkeer onder druk. Dit moet ons erken. Dis 'n middeltermynverkiesingjaar. Die demokrate loop voor met tussen 5 en 7% in peilings in aanloop tot hierdie middeltermynverkiesing. En president Trump wil hierdie militêre operasie volgens sy aanvanklike beplanning so gou as moontlik tot 'n einde bring. Die meeste Republikeine stem daaroor met hom saam. So dis baie belangrik om dit te verstaan. Nou is daar sommige lande wat vir Trump probeer oortuig om nog eers voort te gaan vir enkele weke met hierdie operasie, om seker te maak dat senior leiers in die Iranse regime doodgemaak word, sowel as dat daar die vermoë van Iran om aanvalle uit te voer verder beperk word. Die feit dat hulle steeds elke dag nog kan aanvalle op golflande uitvoer. Nou, daar is dit veral Saudi-Arabië en die Emirate, sowel as Israel, wat 'n groot rol speel. Intussen is daar natuurlik hierdie koalisie van ander Arabiese en moslimlande, veral Pakistan, Turkye, Egipte, enkele ander lande, Azerbaijan ook, wat almal graag dan wil sien dat die oorlog wel tot 'n einde kom en dis hulle wat dan nou probeer bemiddel. Waarom sal Iran se regime nie tans wil instem tot onderhandelings nie? Die regime in Iran is oortuig daarvan dat hoe langer hulle die konflik kan uitstel, hoe groter neem die druk toe op president Trump en Republikeine om eintlik tot enige ooreenkoms in te stem. Om dus groot toegewings aan Iran te maak, net om 'n einde te bring aan die oorlog, weens die politieke prys wat Republikeine daarvoor betaal. So indien Iran dit kan regkry om vir nog 'n maand
maand en 'n half, aanvalle uit te voer op die golflande, die seestraat van Hormuz te ontwrig, oliepryse bly styg, daar ontstaan meer en meer tekorte aan brandstof reg oor die wêreld. Ons het die afgelope week gesien, van Sri Lanka tot die Filippyne tot Kenia, oral is daar brandstoftekorte, pryse wat verdubbel in sommige lande. In die Filippyne het die prys letterlik verdubbel, die petrolprys. Dan weet die Iranese, die ouens wat tans daar in beheer is, dat die druk soveel gaan toeneem op president Trump en die Republikeine, dat hulle eintlik tot 'n ooreenkoms sal instem, wat baie ruimte vir Iran en die oorblywende regime in Iran sal skep. Israel is baie bekommerd daaroor, Saudi-Arabië is bekommerd, die Emirate is bekommerd daaroor. So dit is die spel wat Iran tans probeer speel. En nou is die vraag, wie gaan daardie spel wen uiteindelik? Gaan Amerika sy sin kry of gaan Iran sy sin kry? Mens moet verwag dat Amerika en Israel oor die volgende paar dae waarskynlik nog 'n reuse poging gaan aanwend om senior leiers van die regime dood te maak en om Iran se slaankrag te beperk. In daardie opsig raak dit al hoe belangriker dat daar 'n internasionale koalisie moet saamwerk om die seestraat van Hormuz te beveilig. Die feit dat daar steeds op die oomblik 6 tot 8 olietanksskepe maar op 'n dag deur daardie seestraat beweeg, terwyl daar voor hierdie oorlog ten minste 60 olietanksskepe daardeur beweeg het, is nie volhoubaar nie. Dis nie aanvaarbaar nie en daarom sal meer lande moet saamwerk. President Trump het vroeër hierdie week met Narendra Modi, die eerste minister van Indië, gepraat het. Hy het weer gepraat met Keir Starmer van Brittanje. Daar is vanuit Amerika dus druk op meer lande om saam te werk om uiteindelik die seestraat van Hormuz te beveilig. In hierdie opsig moet ons Saudi-Arabië en die Emirate dophou. Dit is twee lande wat aanvanklik toe hierdie militêre operasie begin het, nie eers hulle militêre basis aan die Amerikaners wou beskikbaar stel nie. Intussen het hulle dit gedoen. Hulle taal het meer dreigend teenoor Iran geraak en ons is op die punt waar Saudi-Arabië en die Emirate bereid is om waarskynlik direk self by hierdie konflik betrokke te raak. Die Wall Street Journal het onlangs daaroor berig, my eie inligting sê dat hulle waarskynlik kleinskalig op een of ander manier by hierdie konflik oor die volgende paar dae betrokke kan raak. So, ons is in 'n interessante fase. Indien die Iranese voortgaan om hierdie spel te speel wat hulle tans speel, wat uiteindelik maar bloot enkele strategie is om die proses te verleng, om die konflik te verleng, nie te onderhandel met die Amerikaners nie, om dit meer onhoudbaar vir Trump en die Amerikaners te maak om by die konflik betrokke te bly, dan gaan ons waarskynlik 'n groot eskalasie sien. 'n Korttermyn wesenlike eskalasie, nie net deur Amerika en Israel nie, maar ook ander lande wat daarbey betrokke gaan raak. En ander lande se belange is beide veiligheid en ekonomies. Die golflande wil die veiligheids- en ekonomiese bedreiging van Iran vir eens en vir altyd uitskakel. En dit bring my tog by 'n punt wat ek wil maak, want dit is ook een van hierdie mites wat gereeld bespreek word. En dit is dat daar eintlik hals oor kop besluit is om hierdie militêre operasie in Iran van stapel te stuur. Daar's duidelike bewyse dat die Amerikaanse weermag, die Pentagon, al sedert 2009 besig is om hierdie militêre operasie te beplan. Daar was noue samewerking tussen die CIA en die Pentagon, die CIA en die Mossad in Israel, 'n militêre operasie van hierdie aard, van hierdie omvang, is nie iets waarop die Amerikaanse president eendag besluit en môre begin dit bloot nie. Daar is oor jare hieraan beplan. Die eerste voorleggings is al aan president Barack Obama gedoen, meer as 'n dekade gelede. Daarna is dit bespreek tydens Trump se eerste termyn. Hy was op daardie tydstip baie versigtig daarvoor gewees. Dit is tydens die Biden termyn wesentlik opgeskaal vir al die intelligensieoperasie in Teheran, om dan nou sekere elemente van die regering te begin volg. Dit is gedoen deur beide die Mossad en die CIA. En uiteindelik was hierdie 'n militêre operasie waarvoor die plan baie lank aan gewerk is. Die vraag was eintlik, hoe kon die weermag, die Pentagon, sowel as die CIA en ander rolspelers die Amerikaanse president Donald Trump oortuig
om dit goed te keer? Dit was uiteindelik maar die groot vraag. En die basis waarop hulle Trump uiteindelik oortuig het om dit goed te keer, was die mensenslagting in Januarie. Toe die veral die revolusionêre wag en ander militante groepe in Iran eenvoudig toegeslaan het op betogers en omtrent 30.000 mense doodgemaak het. Trump was baie gevoelig daarvoor. En dit het hom uiteindelik wel oortuig om toe hierdie militêre operasie goed te keer, natuurlik saam met druk van Israel af, van Benjamin Netanyahu en Israelse regering, wat daartoe gelei het dat Trump uiteindelik dit goedgekeur het. So ons moet nie dink dat hierdie militêre operasie skielik eendag uitgedink is nie. So, hoe lyk die toekoms? Niemand van ons kan die toekoms bepaal nie. Niemand van ons kan sê wat gaan die volgende week of wat gebeur nie. Daar's 'n paar dinge wat ons weet die volgende week of wat gaan gebeur. En dit is dat petrol en dieselpryse dramaties in Suid-Afrika gaan styg, soos wat dit tans reg oor die wêreld styg. Ons is eintlik een van die laaste lande wat hierdie stygings gaan implementeer. Daar gaan internasionale tekorte ontstaan, nie reusagtig nie, maar daar's reeds tekorte. Suid-Afrika gaan ook tekorte in petrol en diesel ervaar. Ons sal moet op een of ander manier die verbruik dus beperk as land. Dit lê vir ons voor die volgende paar weke. Daar's kunsmistekorte reeds in Suid-Afrika, soos in baie lande in die wêreld. Daar's 'n algemene ontwrigting van internasionale handel, nie reusagtig soos tydens die pandemie nie, maar dit gaan uitspeel. Dis die dinge wat ons weet, dis die werklikheid. Die vraag is of daar oor die volgende paar dae onderhandelinge in Pakistan tussen Amerika en Iran gaan plaasvind. Die Amerikaners wil dit doen, Turkye, Pakistan, Egipte, sommige ander lande wil ook graag hê dit moet gebeur. Daar's 'n waarskynlikheid dat dit kan plaasvind indien die regte elemente van die regime in Teheran daartoe instem. En ek dink dis eintlik die laaste punt wat ek wil maak. En dit is tans nog die groot probleem. Mohammed bin Salman van Saudi-Arabië verstaan dit ook baie goed. Die probleem in Teheran op die oomblik is dat daar uiteenlopende elemente van die regime nog lewendig is, oorblywend is. Jy het gematigde elemente soos die president Masoud Pezeshkian, sommige van sy kabinetslede, sekere politici, sommige parlementslede wat graag wil onderhandel met Amerika, waarskynlik graag wil onderhandel en 'n skikking sal wil hê. Dan het jy die radikale elemente, nog leierskap van die revolusionêre wag, sommige elemente soos ook die minister van buitelandse sake en daar's duidelik geen eensgesindheid tussen hierdie verskillende faksies van die regime in Teheran nie. Met wie gaan jy praat? Met wie gaan jy onderhandel? En indien hulle instem tot een of ander ooreenkoms, hoe gaan so 'n ooreenkoms geïmplementeer en afgedwing word? Watter mate van ondersteuning sal die Amerikaners in Israel aan 'n soort van oorgangsregime moet verleen? Dis baie moeilike vraagstukke en daarom dink ek nie moet ons verwag dat die militêre operasie, die oorlog binne die volgende paar dae bloot tot 'n einde gaan kom nie. Hoopelik begin onderhandelinge binnekort, maar ons moet verwag dat hierdie militêre operasie waarskynlik nog ten minste vir enkele weke gaan toeneem. Die werklikheid is egter 'n politieke en 'n ekonomiese werklikheid in Amerika. En op een of ander punt gaan president Donald Trump die streep trek en sê, wel, nou raak die politieke en ekonomiese prys vir my te groot. Ons het 'n klomp oogmerke bereik en hulle het dit bereik. Kom ons gee die Amerikaners krediet. Hulle het 'n groot hoeveelheid van hulle oogmerke bereik en as hulle by 'n punt kom waar hulle sê ons het ons oogmerke bereik, dan kan Amerika onttrek. Nie noodwendig beteken dit dat Israel sal onttrek of dat dit heeltemal 'n einde aan die konflik sal wees nie. Dan soos wat ek aan die begin genoem het, wil ek graag gesels oor 'n paar verkiesings wat die afgelope paar dae in Europa plaasgevind het. Daar was eintlik die afgelope paar weke talle interessante verkiesings in Europa. Ek dink die belangrikste punt wat ons kan maak wat eintlik dwars deur Europa die geval is, daar is 'n onvergenoegdheid onder Europese kiesers. Europese kiesers is gefrustreerd met die hoofstroompartye. Dis nou jou tipiese sentrum-regse en sentrum-linkse partye wat oor jare in die meeste Europese lande regeer het. En in elke land in Europa verloor hierdie partye steun.
Ons het dit gesien in Nederland gebeur, ons het dit gesien in Frankryk, Duitsland, soveel lande die afgelope tyd. Nou daar was 'n paar dae gelede 'n algemene verkiesing in Denemarke. Die eerste minister Mette Frederiksen wat 'n vervroegde blitsverkiesing uitgeroep het, groot fout van Frederiksen gewees. Sy is sedert 2019 eerste minister van Denemarke. Sy lei 'n sentrum-linkse koalisieregering en Frederiksen se party wat die swakste in meer as 100 jaar, omtrent 120 jaar gedoen het tydens hierdie laaste verkiesing. Dis nou die Sosiaaldemokrate. Hulle het 12 setels verloor. Hulle het 21,8% van die stemme gewen. Dit is hulle laagste stempersentasie sedert hierso net in die vroeë 1900. So 'n groot nederlaag vir die Sosiaaldemokrate, maar nie net hulle het verloor nie, ook die sentrum-regse party wat eintlik in Denemarke as die Boereparty bekend staan. Dit was vir baie dekades eintlik die soort van agrariese landbou plattelandse party. Hulle het ook swak gedoen en het ook 5 setels verloor en hulle swakste prestasie ooit behaal met net 10,1% van die stemme. So beide sentrum-links en sentrum-regs het swak gedoen. Wat sien jy in Denemarke? 'n Klein landjie, net soos in hulle buurlande soos Nederland en soveel van die ander lande in Europa, 'n totale versplintering van steun. Dis 'n klein parlement. Nou, Denemarke is 'n klein land, hy het 'n parlement met net 90 setels. Uiteindelik het daar meer as 10 partye setels gewen in 'n parlement met 90 setels. Nou moet jy 'n koalisie regering saamstel uit waar daar meer as 10 partye in 'n parlement met 90 setels is. So wat in Denemarke ook maar gebeur het is partye meer radikale partye het goed gedoen. Die party wat die beste gedoen het, beste toename in steun gehad het, is die Sweedse, dis meer nasionalistiese soort van party, anti-immigrasie party, en hulle, die Sweedse Demokratiese Volksparty het 11 setels bygewen. Hulle het, om die waarheid te sê, hulle seteltaal geneem van 5 setels in die vorige parlement na 16. So, reuse toename in steun. Die vraag is of hulle op een of ander manier dit gaan regkry om deel te word van 'n regering. Waarskynlik nie. Die ander partye sal waarskynlik saamwerk om hulle uit te hou uit enige koalisieregering, maar ons sien maar in Denemarke presies dieselfde tendens as wat jy in ander Europese lande sien. Die sentrum van die politiek word uitgehol, die ou hoofstroompartye verloor al hulle steun en die meer linkse, meer regse partye doen redelik goed. Dit was die verkiesing in Denemarke. Dan was daar natuurlik ook die tweede ronde van die verkiesing in Frankryk verlede Sondag, die munisipale verkiesings daar. En soos verwag in die groot stede, dit is nou veral Parys en Marseille, al hierdie soort van stede, ook Lyon, het natuurlik linkse burgemeesters gewen. Dit kan eintlik nie meer anders nie. In al hierdie stede is immigrante nou in die meerderheid. En 'n stad soos Parys het 'n meerderheid immigrantebevolking. So 'n regse kandidaat kan nie 'n verkiesing eintlik regtig daar wen nie. Die sosialiste wat weer gewen het daar, ook 'n linkse burgemeester wat in Marseille verkies is, dieselfde ook in Lyon. Maar buite die groot stede het die party van Marine Le Pen, wat ek sommer direk vertaal as die Nasionale Samekomsparty, of die Nasionale Byeenkomsparty, het hulle baie goed gedoen. Beter as ooit in die verlede. Hulle het uiteindelik in 310 dorpe en stede gewen, geweldige toename gehad in die hoeveelheid burgemeesters wat verkies is, die hoeveelheid raadslede wat hulle kon verkies reg deur Frankryk, van die noorde tot die suide, en dan het hulle ook begin om in sommige stede waar daar nog 'n kleiner immigrantebevolking is, te wen. 'n Goeie voorbeeld hier is Nice in die suidooste van Frankryk, waar hulle daaraan geslaag het om die burgemeesters verkiesing te wen. So,
Duidelik is die party van Le Pen steeds besig om veld te wen in Frankryk, om eintlik strukture te bou en te ontwikkel reg deur Frankryk en uiteindelik 'n baie goeie verkiesingsuitslag daar vir hulle. Nou, hoekom is dit belangrik? Oor 'n jaar van nou af moet Franse na die stembus gaan om 'n nuwe president te verkies. Emmanuel Macron tree uit, Marine Le Pen kan nie staan as kandidaat nie, want sy is skuldig bevind 'n tyd gelede in 'n kriminele verhoor en daarom sal Jordan Bardella, wat die tweede leier in hulle party is, dan nou die presidentskandidaat wees en hy loop tans in peilings ver voor. So daar's 'n baie goeie kans dat Franse volgende jaar dan nou 'n regse anti-immigrasie, nasionalistiese president kan verkies. So, interessante paar maande, 12 maande of wat in die Franse politiek voorlê. Dieselfde in Duitsland. Sondag het kiesers in Rijnland-Pfalz, dit is die Ryngebied, die gebied rondom die Rynrivier met al die wynproduserende plase en alles daar in die suidweste van Duitsland, het die kiesers daar na die stembus gegaan. Rijnland-Pfalz, 'n deelstaat met so 'n bevolking van omtrent 4 miljoen mense, Mainz wat die hoofstad is. Daar's nie groot stede in Rijnland-Pfalz nie, meer kleiner stede, baie toeristiese deel van Duitsland, maar dit is ook 'n deelstaat waar die regse alternatief vir Duitsland nog nooit goed gedoen het nie. Hulle het in die verlede maar hier by 7-8% in verkiesings daar gewen. Hulle het verlede Sondag 20% van die stemme gewen en dit is hulle beste prestasie nog ooit in 'n Duitse deelstaat in die ou Wes-Duitsland, een van die westelike deelstate van Duitsland. Hulle kon nog nooit in Baden-Württemberg of Noord-Ryn-Westfale of Neder-Sakse of Hesse, enige van die Wes-Duitse deelstate so goed doen nie. So 'n reuse toename in steun vir die alternatiewe Duitsland. Hulle wen 1 uit elke 5 stemme in Rijnland-Pfalz. 'n redelike welvarende deelstaat, maar tog duidelik dat selfs daar is daar 'n baie sterk sentiment oor immigrasie, massa-immigrasie wat natuurlik Duitsland die afgelope paar jaar dramaties verander het. Die Christen-Demokrate het ook goed gedoen. En dit is nadat die Christen-Demokrate 'n baie regse veldtog gehad het. So die Christen-Demokratiese Unie het wesentlik na regs verskuif en hulle het hulle veldtog in Rijnland-Pfalz dan ook baie sterk gefokus teen immigrasie, op massadeportasie van onwettige immigrante en dit het vir hulle heelwat sukses beteken. Hulle kon 31% van die stemme wen en hulle sal waarskynlik nou maar saam met die sentrum-linkse Sosiaaldemokrate in 'n koalisie saamwerk. Die Sosiaaldemokrate was die groot verloorders van die verkiesing. Hulle het tot nou toe Rijnland-Pfalz regeer. Hulle het baie van hulle steun uiteindelik daar verloor en ander linkse partye het almal swak gedoen. Dan was daar ook 'n algemene verkiesing in Slovenië. Slovenië is 'n interessante land in Sentraal-Europa. Hy word eintlik omring deur lande wat baie regse regerings het. Mens dink aan Hongarye, jy dink aan Servië, selfs as mens 'n bietjie verder noord gaan, Tsjechië, Pole wat nou nie aan hom grens nie, maar wat ook 'n sentraal-Europese land is. Maar Slovenië het die afgelope paar jaar 'n sentrum-linkse regering. Nou, die regering het uiteindelik in die parlementsverkiesing paar dae gelede redelik swak gedoen. Hulle het van hulle 39 setels in die parlement 10 verloor, kon uiteindelik 29 setels wen. Dis nou die sentrum-linkse party. Hulle het 28,6% van die stemme gewen en dan 'n baie meer regse party het tweede gekom, 1 setel minder gewen. Hulle kon 28% van die stemme wen. Nou daar lê moeilike koalisieonderhandelings nou voor in Slovenië, want daar het ook 'n hele aantal partye setels gewen, so daardie koalisieonderhandelinge lê voor. So hoewel die sentrum-linkse party steeds eerste geëindig het regse partye ook in Slovenië goed gedoen, ook 'n redelike skerp toename in steun daar vir regse en anti-immigrasiepartye. So ons sien dieselfde tendens ook in 'n klein landjie Slovenië en die vraag is uiteindelik of hulle op een of ander manier aansluiting gaan vind by lande soos Tsjechië, Slowakye, Hongarye, Pole, wat natuurlik almal lande is wat reeds baie noue bande het en baie spesifieke sterk standpunte inneem oor dinge soos
immigrasie. So mens kan eintlik selfs Italië ook daarby voeg, Italië wat natuurlik ook tans 'n regse regering het. En dit bring my dan by die referendum in Italië. Daar was verlede Sondag en Maandag 'n 2-dag lange referendum in Italië wat vir die eerste minister Giorgia Meloni van groot belang was. 'n Groot frustrasie vir Meloni en regse partye in Italië al vir baie lank is die regstelsel. Die feit dat die regstelsel in Italië gedomeineer word deur linkse elemente, linkse regters wat aangestel word op die regbank in Italië en eintlik dat linkse groeperinge in 'n groot mate die regstelsel domineer. So hulle wou 'n hervorming hê van die regstelsel sodat die regsbank meer onafhanklik is. Daar moes 'n groter skeiding kom tussen regters en staatsaanklaers. Dit was eintlik 'n baie ingewikkelde referendum. As jy gaan lees die vraag wat gestel is aan Italiaanse kiesers, dan was dit baie ingewikkeld, 'n moeilike stel hervormings wat voorgestel is, ook wyses waarop daar dispuutprosedures binne die regsberoep ingestel kon word. So uiteindelik 'n baie ingewikkelde referendum, iets wat Meloni beskou het as noodsaaklik, dat dit deurgevoer moes word. Sy het 'n veldtog gevoer, maar uiteindelik nie regtig daarin geslaag om kiesers te oortuig om dan nou vir hierdie voorstel te gaan stem nie. Die probleem vir Meloni is natuurlik, sy is 3,5 jaar reeds aan bewind in Italië. Daar's volgende jaar 'n algemene verkiesing in Italië. Meloni se huidige termyn is een van die langste termyne vir 'n Italiaanse eerste minister in omtrent 2 dekades. So dis eintlik verrassend en verstommend hoe suksesvol Meloni is om 'n stabiele regering die afgelope 3,5 jaar in Italië te kon vestig. Maar jy het nou die oorlog in Iran. In Italië was daar 'n skerp stygings in brandstofpryse die afgelope 2-3 weke. Meloni word in Italië beskou as iemand wat baie noue bande met Donald Trump en die regering in Amerika het en wat die linkse politieke partye die afgelope 3 weke gedoen het. Hulle het 'n verkiesingsveldtog teen Trump en teen die regering of teen die oorlog in Iran gaan voer, maar oor 'n referendum wat gaan oor regshervormings. Uiteindelik was dit wel geslaagd vir die linkse partye. 60% van Italianers gaan stem, dis 'n redelike hoë stempersentasie vir 'n referendum en uiteindelik het mense gaan stem teen regshervormings sonder dat hulle die vraag verstaan het, sonder dat hulle geweet het wat regtig voorgestel word aan hulle, maar hulle het gaan stem teen hoë brandstofpryse, teen Meloni se goeie bande met Trump, teen 'n oorlog in Iran. So 'n bietjie van 'n vreemde politieke verwikkeling daar in Italië, maar nou ja, Meloni wat nie daarin geslaag het om haar saak te stel aan Italiaanse kiesers nie. Dit is die interessante verkiesings wat ons die afgelope paar weke in Europa gehad het. Daar lê nog 'n hele paar ander interessante verkiesings oor die volgende paar weke in ander Europese lande voor en ons sal dit sekerlik oor die volgende paar weke bespreek, veral die verkiesing in Hongarye wat baie interessant gaan wees. Dit bring my by die laaste insetsel van vandag se episode en ek het tog gedink om 'n bietjie oor Latyns-Amerika net te gesels omdat ek ook dink dit relevant is vir Suid-Afrika. Die ANC en daarmee ook maar by versterk die Suid-Afrikaanse regering die afgelope 33 of wat jaar het baie noue bande met linkse bewegings in Latyns-Amerika gehandhaaf. Mens dink veral natuurlik hier aan die Kubane, die diktatuur in Cuba, die kommuniste in Cuba, sowel as natuurlik die regering in Venezuela, die voormalige president daar Nicolás Maduro, maar ook sy voorganger Hugo Chavez en al die mense. Die ANC het altyd baie noue bande met hulle gehad. Net so ook met linkse bewegings in Brasilië. President Ramaphosa was onlangs daar in Brasilië, hy het met Lula da Silva, die linkse president daar ontmoet, ook met linkse bewegings, die Peroniste in Argentinië, ook linkse bewegings in Chili, Colombia, Peru, al hierdie lande. Dit was 'n belangrike aansluitingspunt vir die ANC en dan nou by versterk die Suid-Afrikaanse regering die afgelope 3 dekades gewees. Wat het die afgelope 14-15 maande nou gebeur?
Die Trump-administrasie in Amerika het baie sterk begin fokus op Latyns-Amerika. Hulle het einde verlede jaar hulle nuwe nasionale veiligheidsstrategie bekend gemaak wat ook fokus op die westelike halfrond. Daar was toe daardie uiters geslaagde operasie om van Maduro in Venezuela ontslae te raak. Interessant genoeg, vroeër hierdie week is die nuwe misdaadstatistieke in Venezuela bekend gemaak. Nou interessant, in 2016 het Venezuela die tweede hoogste moordkoers in die wêreld gehad, 92 moorde per 100.000 burgers. Volgens die huidige tussentydse president het dit intussen afgeneem tot 3 moorde per 100.000. Dit het afgeneem van 92 moorde per 100.000 tot 3 moorde per 100.000. Caracas, die hoofstad van Venezuela, het van een van die 3 gevaarlikste stede in die wêreld verander in een van die veiligste stede in Latyns-Amerika. Het is verstommend wat kan gebeur. Die besluit om van Maduro ontslae te raak in Venezuela was duidelik 'n goeie besluit, dit was geslaagd. Venezuela is besig om te verander, om ekonomiese groei te toon, daar's werkskepping, daar's noue samewerking met Amerika. Amerika het sy ambassade in Caracas onlangs heropen, groot beleggings nou weer in Venezuela, olie word ontgin en word uitgevoer, en dan natuurlik ook baie belangrik, honderde politieke gevangenes, pro-demokrasie mense is vrygelaat uit gevangenes. So, dit is duidelik besig om daar te gebeur. Cuba is besig om in duie te stort. Die regime in Cuba is besig om sy laaste asem uit te blaas. President Trump het gesê hulle oorweeg eintlik om Cuba te gaan oorneem. Daar selfs beweringe dat Amerika kan probeer om bloot Cuba te gaan beset en oor te neem. Wat natuurlik moontlik is. Cuba is baie naby aan Florida. Jy mag selfs 'n poging hê van die Amerikaners om net eenvoudig van die leiers uit Cuba te gaan uithaal en 'n nuwe regering daar te stel. Maar die geweldige onderdrukkende regime in Cuba gaan tot 'n val kom. En dis eintlik maar 'n kwessie van tyd. Dan het ons gesien dat Antonio Cast, die nuwe regse president van Chili, onlangs ingehuldig is. Hy het onmiddellik begin om 'n grensversperring tussen Chili en Peru op te rig, en 'n verskeie ander Latyns-Amerikaanse lande in Suid-Amerika, maar ook in Sentraal-Amerika is daar die afgelope tyd regse regerings verkies. So jy sit skielik met 'n kaart as jy kyk na Latyns-Amerika wat baie meer pro-Amerikaans, meer pro-Trump is as 'n tyd gelede. En nou is die ANC besig om sy ou bondgenote in Latyns-Amerika te verloor. Hy het hulle verloor in Chili en in Peru en in Venezuela, waarskynlik binnekort in Cuba, en moontlik ook later vanjaar in Brasilië, waar 'n baie belangrike verkiesing dan later verjaar sal plaasvind. Ons sal dit alles nog dophou, al hierdie verwikkelinge oor die volgende paar maande in Latyns-Amerika, maar dis baie belangrik om te besef dat die Suid-Afrikaanse regering, die ANC, besig is om sy bondgenote te verloor. Dis hoekom hulle so ontsteld is oor wat tans in Iran gebeur. Natuurlik is die Iranese ou bondgenoot van die ANC, net so ook Cuba en Venezuela, en nou ja, die ANC wat besig is om een na die ander hierdie vriende van hulle te verloor. Ons wonder eintlik wie gaan betaal vir die ANC se verkiesingsveldtog later vanjaar. Dit bring ons aan die einde van vandag se episode. Ek hoor graag van julle, wat dink julle, hoe gaan al hierdie dinge uitspeel, veral natuurlik die konflik in die Midde-Ooste. Dit sal interessant wees om te hoor wat julle standpunte is en miskien wat julle dink die gevolge daarvan dan nou ook nie net vir die wêreldekonomie, internasionale veiligheid nie, maar ook vir Suid-Afrika sal wees. Tot volgende week, totsiens.